Goeienaand en baie welkom by hierdie vierde van ons themas vir ons Pinkster vir 2021. Mag die Here ook vir ons seën as ons so saam is. Voordat ons verder gaan, kom ons raak hier stil voor die Here. Ek lees vir ons Psalm 124. Een pelgrimslied van David. As die Here nie vir ons was nie, laat Israel dit sê. As die Here nie vir ons was, toe mense teen ons opgestaan het nie, dan het hulle ons levendig ingeslik, toe hulle toren teen ons ontbrand het. Dan het die water ons oorspoel, een stroom ons oorweldig, dan het die tierende waters ons levens oorweldig. Die Here moet geprys word, hy wat ons nie as prooi aan hulle tande oorgegee het nie. Ons, net soos 'n voël, het ons ontvlug uit die net van voëlvangers. Die net is gebreek, en ons het ontvlug. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Mag die Here vir jou seën daar waar jy is. Mag sy genade, barmhartigheid en vrede in oorvloed by jou wees. Amen.
skrifgedeelte vanaand kom uit Exodus hoofstuk 14. Exodus hoofstuk 14, ons gaan daar lees van vers 5. Maar voor ek ons saam lees, kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons op hierdie reis deur Exodus so ver al vir u op soveel besondere maniere kon ontdek. As die God wat getrou is, as die God wat werkelijk sien en verstaan, as die God wat omgee, as die God wat ook u kinders in moeilike krisistye kom ontmoet en vir hulle goed is. Ja, u is die God wat die onmoontlike kan doen. U is die almagtige en ewige God en daarom eer en verheerlik ons u. Sien ons dan nou as ons gaan lees, open ons harte, open ons ore, open ons gedagtes, wil u vir ons kom aanraak deur die Gees, in die naam van Jesus. Amen. Ek lees vir ons Exodus 14 van vers 5. Toe daar aan die koning van Egypte berig gebring is, dat die volk gevlug het, het die farao en sy ambtenare van besluit verander oor die volk. Hulle het gesê, wat het ons besiel dat ons Israel uit ons diens laat gaan het? Hy het sy strydwa ingespan en sy manskappe saam met hom geneem. Hy het 600 uitgesoekte strydwaans geneem, asook al die ander strydwaans van Egypte, met 'n offisier op elkeen van hulle. Die Here het die hart van die farao, die koning van Egypte, verhard, en hy het die Israeliete agtervolg, terwyl die Israeliete gelei deur 'n verhewe land uitgetrek het. Die Egiptenare het hulle agtervolg. Die hele strydwaarmag van die farao, sy bemanning en sy leermag, het hulle ingehaal waar hulle by die see besig was om kamp op te slaan, by Pi Hahiroth, voor Baal Sefon. Toe die farao naderkom, kyk die Israeliete op, en daar is die Egiptenaars besig om teen hulle op te ruk. Hulle was angsbevange. Die Israeliete roep toe na die Here om hulp. En sê vir Moses, is het nie omdat daar geen grafte in Egypte is nie, dat jy ons saamgeneem het om in die woestyn te sterf? Wat het jy ons aangedoen deur ons uit Egypte uit te lei? Is het nie presies waaroor ons met jou in Egypte gepraat het nie, toe ons gesê het, laat ons met rus, sodat ons vir Egiptenare kan werk? Dit is immers vir ons beter om vir Egiptenare te werk, as om in die woestyn te sterf. Maar Moses het vir die volk gesê, moenie bang wees nie, staan stil, en aanskou die verlossing van die Here wat hy vandag vir julle gaan bewerk. Want die Egiptenare wat julle vandag sien, sal julle nooit weer sien nie. Die Here self sal vir julle veg. Julle moet net stil bly. Die Here het vir Moses gesê, wat roep jy na my? Praat met die Israeliete, sodat hulle verder trek. En jy lig jou staf op, trek jou hand uit oor die see en kloof dit oop, sodat die Israeliete op droë grond in die middel van die see kan ingaan. En wat my betref, kyk, ek gaan die hart van die Egiptenare verhard, sodat hulle agter hulle ingaan. Dan sal ek agting afdwing deur my optrede teenoor die farao en sy hele leer, sy strydwaans en bemanning. Die Egiptenare sal weet dat ek die Here is, wanneer ek agting afdwing deur my optrede teenoor die farao, sy strydwaans en bemanning. Die engel van die Here wat die hele tyd voor die leer van Israel uitgetrek het, het toe agter hulle inbeweeg. Die wolkelom het ook van voor hulle weggeskuif en agter hulle plek ingeneem. Dit het tussen die leer van Egipte en die leer van Israel ingeskuif. Die wolk het daar gebly en toe dit donker word, het dit die nag verlig. Maar die hele nag lank het die een nie die ander nader aan die ander beweeg nie. Moses het sy hand oor die see uitgestrek en die Here het met 'n sterk oostewind wat die hele nag lank gewaai die see laat terugtrek. Hy het die see droë grond gemaak. Die water is oopgekloof. Die Israeliete het op droë grond in die middel van die see ingegaan, terwyl die water vir hulle 'n muur aan hulle linker en regterkant was. Die Egiptenare het hulle agtervolg, en al die perde van die farao, sy strydwaans en bemanning, het agter hulle ingegaan na die middel van die see. Teen die laaste nagwaak het die Here uit die vuurkolom en die wolk afgekyk na die leer van Egipte. Toe het hy verwarring veroorsaak in die leer van Egiptenare. Hy het die wiele van hulle strydwaans laat vasval, sodat hulle met moeite vorentoe kon beweeg. Toe sê die Egiptenare, ons moet van Israel af wegvlug, want die Here self veg vir hulle teen Egipte. Die Here het vir Moses gesê, strek jou hand uit oor die see, sodat die water terugstroom oor die Egiptenare, oor hulle strydwaans en die bemanning. Moses het sy hand uitgestrek,
oor die see en die see het in die oggend na sy gewone plek teruggestroom. Die Egiptenare het gevlug vir die naderende water, maar die Here het die Egiptenare in die middel van die see gewerp. Toe die water terugstroom, het hy die strijdwaans en bemanning van die farao se hele leer wat agter die Israeliete in die see ingegaan het, verswelg. Nie eens een van hulle het oorgebly nie. Die Israeliete het in die middel van die see op droë grond getrek, terwyl die water vir hulle muur was aan die linker en regterkant. Die Here het Israel op daardie dag uit die hand van Egiptenare verlos. Israel het die Egiptenare dood sien lê aan die kant van die see. Toe Israel die magtige daad sien wat die Here teen Egipte gedoen het, het die volk vir die Here ontzag gehad en hulle vertroue in die Here en in sy diensknegt Moses gestel. En dan lees ek vir ons ook hoofstuk 15 vers 11. Wie is soos u onder die gode Here? Wie is soos u majestueus in heiligheid? Ons sakwekkend in lofwaardige dade. U wat wonders doen. U het die regterhand uitgestrek en die aarde het hulle ingesluk. Deur u troue liefde sal u die volk lei wat u gered het. Deur u krag sal u hulle begelei na 'n heilige woonplek. Ek lees dit vir ons tot daar. Ek onthou baie jare gelede in die eerste gemeente waar ek was, en het op 'n stadium maar finansieel baie beroerd met my gegaan. Ek het daar aangekom na jare in die weermag waar ek maar 'n klein salarisie gekry het. Ek het aangekom as 'n proponent wat maar 'n swak salaris verdien het en ek moes studie skuld terugbetaal. Omdat dit 'n plaasgemeenskap was, moes ek vir my 'n bakkie koop wat ek moes afbetaal en dan moet ek nog geleef het ook. So dit het regtig swaar gegaan met ons op daardie stadium. Ek onthou hoe ek een oggend in die studeerkamer gesit het, moedeloos oor ek geen uitweg gesien het uit hierdie ongemaklike situasie waarin ek was nie. Ek onthou hoe ek vir die Here gesê het dat hy nou sal moet help. Want anderste gaan ek nie die einde van die maand sien nie. Ek onthou dat ek na die poskantoor toe moes gaan om iets daar te gaan doen. In die proses het ek sommer ook gaan pos uithaal. Terwyl ek die pos kyk, sien ek dat daar 'n brief is van SARS, die inkomste diens. Dadelik het my moed in my skoene gesak. Want het was al 'n paar maande nadat ek my belasting ingedien het en ook 'n bietjie geld van die ontvanger teruggekry het. Ek het gewonder wat in hierdie koevert vir my wag. By die huis gekom het ek oopgemaak en tot my verbasing was daar 'n cheque. 'n Cheque wat deur die ontvanger van inkomste aan my uitgemaak is. En dit het glad nie sin gemaak nie, want ek het reeds van die ontvanger teruggekry. Ek bel toe die inkomste kantoor in Port Elizabeth. En uiteindelik kom ek by 'n vrou uit wat met my belasting kon werk, wat vir my kon help met my probleem, en ek verduidelik vir haar wat gebeur het. Sy sê vir my, ek moet 'n rukkie wag, en sy gaan op die systeem in, en sy kom terug na my met die woorde, meneer, daar is nie 'n cheque aan jou uitgemaak. En hoe meer ek vir haar verduidelik, maar ek sit met die cheque in my hand, hoe meer sê sy vir my, meneer, daar is nie 'n cheque van die inkomstediens in jou naam uitgemaak nie. Ek het die foon neergesit en ek is na die bank toe en ek het die cheque in die bank gaan deponeer. Dit is aanvaar en ek het daardie maand met meer as genoeg oorleef. Hoekom vertel ek dit vir jou? Want ek kan baie maklik gedink het dat iemand by die inkomstediens dalk ergens 'n fout gemaak het. 'n Fout gemaak het waarin ek geskoor het in die deal. Dit was maar lewensomstandighede wat op daardie oomblik in my guns getel het en ek was maar te dankbaar daarvoor. Of was hier 'n hoër hand aan die werk? Was dit God wat deur 'n wonderwerk op hoe vreemde manier ook al vir my persoonlik in 'n krisistyd van my lewe voorsien het? So wat was dit? Was dit geluk? Of was dit God? Ek het een keer 'n lesing van 'n professor in die Ou Testament bygewoon en hy het iets baie waardevols oor die Jode en die Israeliete en geloof en hulle denke gesê.
Ons moderne mense sê, die verlede is agter my en die toekoms lê voor my. Met ander woorde, ons leef weg van ons verlede na die toekoms toe. Maar baie interessant sê toe dat het vir die Jode andersom was. Hulle het gesê, die verlede lê voor my. Die toekoms lê agter my. Met ander woorde, hulle het die toekoms ingegaan deur te onthou. Die gebeure van die verlede het hulle toekoms bepaal. En daarom wat hulle die hele tyd voor oog gehou het en wat hulle na vore toe laat lewe en beweeg het, was om te onthou. In die besonder dit wat God gedoen het. God se trou, God se genade, God se liefde vir hulle. En daarom het hulle geloof in die God vir wie die onmoontlike moontlik is, ook hulle geloof in stand gehou. Daarom was die toekoms eintlik nie vir hulle issue nie, want God was voor hulle reeds daar. En daarom dat hierdie moment wat ons vanaand saam gelees het, hierdie verhaal van die Israeliete wat hierdie Rietsee getrek het, vir hulle in hulle geskiedenis van soveel onskatbare waarde was, as symbool van Godse trou, redding en voorsienigheid in hulle lewe. Dis die een verhaal wat hulle as ware deur hulle hele geskiedenis heen die meeste onthou het. Die deurtog deur die Rietsee was vir hulle die symbool van God vir wie die onmoontlike moontlik is. Gewoon omdat as die deurtog deur die Rietsee nie plaasgevind het nie, hulle ook nie as volk vandag daar sou wees nie. En daarom kom ons kyk so 'n bietjie na hierdie aangrypende verhaal. Daar was 'n seentjie wat een Sondag na Sondagskool by die huis gekom het. Sy ma vra toe vir hom wat hy vandag in die Sondagskool geleer het. En hy begin toe vir haar die story vertel van die Israeliete wat deur die Rietsee getrek het. En hoe hulle by die see gekom het en hoe die Farao daar met sy leer op hulle afgekom het. En toe vra sy ma. Nee, antwoord hy. Toe klim Moses op sy walkie-talkie en hy roep die lugmag en hulle kom gooi 'n klomp bomme op die Egiptenare en die artillerie het sommer so oor die Rietsee vir hulle met bomme geskiet en as Chuck Norris nie daar was nie, dan was die Israeliete in die moeilikheid gewees. Geskok vra sy ma vir hom, is dit regtig wat die sonneskool juffrou vir jou geleer het? En toe antwoord die seentjie, nee, maar as ek vir ma vertel wat die juffrou vir ons vertel het, so ma my ook nie geglo het nie. Want dit is so. Hierdie is 'n aangrypende verhaal. Na die pla en in besonder die dood van die eersgeborenes van die Egiptenare, het ook die Farao sy eie seun wat dood is. En ons moet onthou, die Farao is as 'n godheid gesien en daarom was sy seun die seun van 'n god. En daarom was die seun se dood as ware 'n vernedering vir die gode van Egipte gewees. Simbolies ook in God wat gesterf het as bewys dat die God van Israel magtiger is as die afgode van Egipte. Na hierdie incident is die Farao so ontnugter dat hy die Israeliete toelaat om te trek. Die Here laat die Israeliete met 'n ompad trek. En daar was twee redes daarvoor. Die eerste, ons teks, die Bybel sê dit vir ons. Die kort pad sou hulle deur die gebied van die Filistyne vat. En die was maar 'n bekleierige klomp en die Here het geweet dat op daardie stadium Israel nog nie gereed was vir so 'n konflik nie. Maar in die tweede plek moes die Israeliete deur die woestyn trek sodat die Farao kon dink dat hulle verdwaal het. Die Farao en die Egiptenare moes skynbaar nog een laaste les geleer word. Intussen het die Farao spyt gekry dat hy toegelaat het dat die Israeliete laat trek en daarom sit hy hulle met 'n geweldige leermag, die beste van sy soldate agterna. In die oomblik wanneer die Israeliete agter die Farao en sy leermag sien, dan ontstaan daar 'n paniek by hulle. Israel is vasgeval tussen die Farao aan die een kant en die Rietsee aan die ander kant. En wat moet hulle doen? Onmiddellik begin hulle murmureer, word hulle kwaad en storm hulle na Moses toe en is hulle kwaad vir Moses en hulle vra hulle maar, Moses, hoekom het jy ons uit Egipte uitgelei? Wil jy hê ons moet hier in die woestyn doodgaan? Op 'n baie subtiele vlak is hierdie ook 'n opstand teen God. Want Moses het die volk uit Egipte uitgelei in opdrag van die Here om te doen dit wat
God wou gehad het. En ten spyte van dit wat Israël al gesien en beleef het deur die plan alles heen, was dit vir hulle nog steeds baie moeilik om God te vertrou. Moses bly echter kalm in die verhaal. Hy het genoeg van God gesien en beleef om te weet dat hy die Here kan vertrou in hierdie situasie. En dat die Here ook hier die onmoontlike kan doen. En daarom bring Moses die volk tot kalmte. Hy bring het tot bedaring. Jy is ook met die belofte dat hulle net moet wag en kyk die skouspel van wat gaan plaasvind oor hoe die Here hulle gaan red. En ons sien hoe die Here vir Moses baie spesifieke opdragte gee oor wat hy moet doen. Ons lees het gelees dat die hele nag het die Here in die wolk en die vuurklom tussen Israel en Egiptenare gebly om hulle van mekaar weg te hou. En dan voer Moses die opdragte uit wat God vir hom gegee het. En die gevolg is dat die Israeliete droogvoets deur die Rietsee stap. Wat 'n vreemde, maar opwindende belewenis moes dit nie gewees het as ons die tekst vir ons sê dat die waterwalle weerskante van hulle gemaak het. Aan die ander kant loop die farao en sy leer hulle rieme styf wanneer die see op die ouende oor hulle spoel en hulle allemaal sterf. Daar is mense wat hierdie gebeurtenis van die Israelitiese reis deur die Rietsee soos met die 10 pla as 'n doodgewone alledaagse natuurverskynsel wil verklaar. Wat allerhande verklarings wil maak van rondom getuie en dat daar 'n kanaal in die rivier was en om dit te probeer verduidelik. Maar as ons mooi lees, dan ontdek ons in hierdie verhaal juis die wonderlike ingrype van God om dit te gedoen. Die diepste sin en betekenis van hierdie reddingsverhaal lê juist daarin dat God finaal ook aan sy volk en daarmee die hele wêreld en die Egiptenare van destyds wil laat verstaan dat hy die Here van die hemel en die aarde is. Dat hy die almagtige God is en dat wat hy sê en wat hy beloof dat het gebeur. In kort, dat hy inderdaad die God is wat die onmoontlike vir sy kinders kan doen. En dwars deur die geskiedenis van Israel was daar min ander gebeure wat so 'n geweldige impak op hulle lewens en geloof gehad het. Dit was nog altyd vir hulle die simbool en die getuienis van God se oormag en gesag in die wêreld en die skepping en ook in hulle lewens. Die sleutelverse van hierdie verhaal is vir my hoofstuk 14 vers 13 en 14. Maar Moses het vir die volk gesê, moenie bang wees nie. Staan stil en aanskou die verlossing van die Here wat hy vandag vir julle gaan bewerk. Want die Egiptenare wat julle vandag sien, sal julle nooit weer sien nie. Die Here self sal vir julle veg. Julle moet net stil bly. Moses vra vir die volk om passief te wees en om net gewoon toe te kyk hoe God werk. Al wat hulle moet doen is om kalm te bly en nie weg te hardloop nie. Daarom kan baie gesê word oor hierdie deurtog verhaal. Maar een ding staan vas. Dit was God se werk en syne alleen. Israel het daarin geen aandeel gehad nie. Die verlossing van God se volk was God se plan, God se initiatief en geheel en al in die palm van sy hand bestuur. En so was het nog altyd. Juist die verlossing van ons deur die kruis van Jesus Christus heen, herhaal dit. God wat neerbuig, God wat die nood van die mens raak sien, God wat initiatief neem om sy eie seun te stuur, God wat self werk om self my en jou verlossing te verseker. Dit is die God wat ons aanbid. Die God wat red. Altyd. Ek wil afsluit. Daar is tye in ons lewens waaroor ons kan wonder. Was dit omstandighede of was dit God? Dan beteken geloof dat ek God se hand baie duidelik sien in die bykans selfs onmoontlike goed wat baie keer in my lewe gebeur en in ons wêreld.
Maar ons moet ook weet, daar is tye wanneer ek medewerker van God is. Wanneer ek my kant moet bring om saam met God te werk aan die uitkomste van my lewe. Maar, dan is daar ook tye, soos vir Israel voor die Rietsee, waar ek gewoon moet kalm bly, waar ek maar my hakkies moet inkap en net vaststaan. En wanneer ek net mooi moet kyk hoe God in sy magtige heiligheid, grootheid en mag in my lewe en in die van die wêreld die onmoontlike vermag. Partykeer het ons nodig om net terug te sit en te kyk hoe God werk. Mag God aanhou om ons oop mond te laat staan oor sy werke en mag ons oë altyd oop wees om dit te sien. God red altyd. Amen. Leer ons met geloof, maar net telkens verstom te bly oor wie U is, om U grootheid en die mag te erken, en aan U al die eer en die heerlikheid daarvoor te gee. Amen. Mag die Here vir jou daar waar jy is seën, mag sy genade, barmhartigheid en vrede elke dag oor jou spoel, en mag jy bewus wees van God se magtige hand, ook in jou lewe. Amen.